wat wacht op die reden van die Heere. Vind toe rust in die skadu van die Heilige God, die Almachtige. Goeiedag geliefdes. Ek sluit met hierdie boodskap die kort reeks af wat handel oor hoe om 2020 suksesvol te leef. En hoekom hierdie reeks? Dit is omdat baie van ons voel 2020 is eintlik 'n mislukking, 'n flop. Ons weet nie wanneer die skole weer gaan open en normaal aangaan nie, die universiteite dieselfde. Ons weet nie of besighede dit gaan maak nie en wat hef ons voor met hierdie verskillende vlakke van vrystelling om te kan aangaan en te funksioneer. Alles is onseker, selfs kerke ook, en het klink amper of kerke eintlik heel laaste vrygestel gaan word om weer te vergader. Gaan kerke dit maak? Daar is baie onsekerhede, ons het baie doelwitte vir ons gestel vir die jaar, een program opgestel, en skielik lyk het onmoontlik om by hierdie doelwitte en by die program uit te kom. En dit maak ons baie onseker en sit ons met negatieve emoties en voel 'n mislukking. Nou soos ek al genoem het, dat ons ons negatieve emoties is soos die waarskuwingsligte van ons kar, dat daar 'n dieper probleem is, dat ons eintlik dalk 'n verkeerde doelwit najaag. Spanning dui gewoonlik daarop, jou doel is onseker. Aggressie is dat iemand, en aggressie en woede, iemand of iets blokkeer jou doel, en dan angst en depressie dui daarop dat jou doel is onmoontlik. En daarom moet ons hier die ongesonde doelwitte vervang met God se doel vir jou lewe. Ons moet 'n Bybelse definisie hê van sukses. En het skrifgedeelte wat natuurlik handel oor roeping en sukses is Josua 1 vers 1 tot 9. En ek het nou met so twee boodskappe gekyk na vers 7 en 8. En daar twee Bybelse beginsels uitgelig vir wat is 'n Bybelse beginsel vir sukses. Die eerste is, ons moet God leer ken, asook sy weë. Josua moes die Bybel van sy tyd verstaan, en God daardeur leer ken, en ook God se weë, en hy moes gehoorsaam wees. So moet ons ook vandag God leer ken deur Jesus, asook God se weë, en dan sal ons suksesvol wees. Tweede beginsel is, ons moet God se doelwit vir ons lewens nastreef. Josua moes maar net word die leier wie God wou hê hy moes wees. So moet ek en jy ook net as doelwit hê om suksesvol te wees. Die persoon moet ons wil word, dit moet ons doelwit wees, om die persoon te word wie God wil hê ons moet wees. Om daai doelwit te bereik hang geensins af van die samewerking van ander mense of omstandighede nie. Dan maar net van onsself af, of ons het glo en nastreef. Net ons kan dit blokkeer. En dan wil ek nog 'n skrifgedeelte uitlig, wat ook handel oor roeping en sukses. En dit is 1 Korintiërs 4. 1 Korintiërs 4, en ek wil fokus op vers 1 en 2 van 1 Korintiërs 4. Nou, hierdie verse kom voor, waar Paulus handel oor die verdeeldheid wat in die gemeente heers, en hierdie verse vorm deel van die afsluiting waar hy daaroor praat oor die verdeeldheid van die gemeente. En het gaan daaroor dat hoe die gemeente die apostels moet sien. Hoe moet hulle beskou? En daar staan dan in 1 Korintiërs 4 vers 1 en 2. So moet julle ons dan sien. Ons is dienaars van Christus en bestuurders aan wie die geheimenisse van God toevertrou is. Van 'n bestuurder word veral vereis dat hy betroubaar moet wees. So hier 'n Bybelse beginsel vir sukses, vir die apostels om suksesvol te wees, die vereiste is, hulle moet betroubaar wees. Dit was baie belangrik. Betroubaarheid. Wat word van 'n apostel vereis om betroubaar te wees? En dan, hy sê aan die apostels aan wie die geheimenisse van God toevertrou is. Nou, hierdie geheimenisse is dit wat God aan hulle openbaar het in sake ons verlossing. En hulle moes betroubaar wees daarmee. En dan sal hulle suksesvol wees as apostels. Hy noem eerstens die apostels as dienaars van Christus in vers 1, dienaars van Christus, en dis nie net hulle is dienaars van Christus nie, ook ons as gelowiges
Elkeen van ons is ook dienaars van Christus. Christus het ons deur sy kruisdood losgekoop as dienaars van die sonde en ons sy dienaars gemaak. En dan sê hy ook verder, hulle is bestuurders. Bestuurders met die wat vereis word dat betroubaar moet wees. Hierdie Griekse woord om 'n bestuurder te wees, oikonomos, beteken letterlik, dit is mense wat die roeping het van 'n hoër gesag, 'n baas, soos 'n baas, om die baas se eiendom te bestuur tot voordeel van die baas, die hoër gesag self. Jy moet 'n goeie rentmeester wees aan wie die baas, die dinge wat die baas aan jou toe vertrou het. En ons is ook oikonomos. God het ons ook geroep en ons ook die autoriteit en aangestel. En hy het 'n skepingsdoel met elke kind van hom, met elkeen wat glo in Jesus Christus. So skryf Paulus ook in die Efesiërs brief, Efesiërs 2 vers 10. God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewens te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. God het 'n skepingsdoel met elke kind van hom, goeie dade wat hy vir ons bestem het. En daarin moet ons getrou wees. Ons is dienaars van Christus, dier gekoop met die bloed van Jesus, en hy het ons aangestel as 'n bestuurder in God se koninkryk. En daar is lewensmiddele en lewenstoerusting wat aan ons sorg toevertrou het, wat ons met getrouheid moet gebruik tot eer van God en tot uitbreiding van sy koninkryk. Nou, Jesus sê ook in sy bergpredikasie, Matteus 5 vers 16, laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. So, betroubaarheid. Betroubaarheid is die derde beginsel van sukses. Jesus Christus het ook met getrouheid en betroubaarheid aan sy roeping die hoogste sukses behaal as Messias. Daar staan in Filippense 2 vers 8 tot 11. Hy, dis nou Jesus, was gehoorsaam tot in die dood. Ja, die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is die knie sou buig en elke tong sou erken. Jesus Christus is Here tot eer van God die Vader. Betroubaarheid, getrouheid as rentmeester in God se koninkryk. Wees getrou met dit wat God aan jou sorg toevertrou het, om dit te hoop te hanteer tot eer van sy naam en uitbreiding van sy koninkryk. Ons lees ook in die gelykenis van die talente, dis Matteus 25 vers 14 tot 30, dat God ook aan aan sekere mense 5 talente, en ander een gee hy 2 talente, en dan die laaste een het hy 1 talent gegee. En toe die wat 5 talente ontvang, het gaan werk daarmee, was getrou daarmee, en nog 5 ander talente daarmee verdien, verwerf. Die een met 2 talente het nog 2 talente by gewerf vir die baas. Die een met 1, die slaaf met 1 talent, hy was 'n lui en ontroue slaaf en hy het hierdie een talent net gaan begrawe in die grond. En toe die eienaar, die baas terugkom en van hulle rekenskap eis, dan kom hy en hy sê dan ook vir die wat 5 talente, die wat 2 talent ontvang het, mooi so, goeie en getroue slaaf. Maar die slaaf wat net 1 talent geberg het, begrawe het, sê hy toe, jy's 'n slegte en lui slaaf. En hy word gewerp in die diepste duisternis daar buite. Nou God het nie gawes, talente, intelligensie en geleenthede ewe gelykop verdeel onder mense nie. Party mense het nie meer gawes, het meer talente, het meer intelligensie. Selfs geleenthede word ook nie gelykop verdeel onder die kinders van die Here nie. En daarom verwag God nie van ons almal dieselfde vrugte nie. Hy verwag nie dieselfde vrugte nie, maar hy verwag van ons betroubaarheid, getrouheid
met dit wat hy in jou sorg toe vertrou het. Ons potensiaal om suksesvol te wees, lê nie in die geleenthede nie, maar in ons getrouheid. Ek dink almal van ons wil op die einde ook hoor wat staan in Matteus 25 vers 21. Mooi so, jy's 'n goeie en getroue slaaf. Oor min was jy getrou, oor baie sal ek jou aanstel. Kom in en deel in my vreugde. Ek wil my volle verlossingspotensiaal bereik in Christus. Deur my getrouheid. Om met getrouheid te woeker met dit wat die Here onder my sorg toevertrou het. Die gawes wat aan my toevertrou het. Kom, ons maak dit ook ons instelling om deur getrouheid ons volle verlossingspotensiaal te bereik in God se koninkryk. Ons moet ook nie net 'n Bybelse definisie van sukses hê nie, ons moet ook 'n Bybelse definisie van mislukking hê. Dis ook belangrik. Net die Bybel as woord van God het ook baie verhale van mislukking. So byvoorbeeld, Moses, hy lei die volk uit Egipte land uit, maar op die einde slaan hy 'n rots en was hy nie gehoorsaam nie en hy gaan nie die beloofde land binne nie. Elia het die 450 disippels van Baal verslaan en doodgemaak, maar dan vlug hy weer vir Isebel. David het die reus Goliat doodgemaak, maar op die einde pleeg hy egbreuk met Batseba en hy bring groot smart oor sy familie. Dieselfde ook met Petrus in die Nuwe Testament. Petrus verloon Jesus 3 keer. So mislukking in die Bybel verwys nie net na sonde nie, maar dit is hoofsaaklik ontrouheid. Dit is wat 'n mislukking definisie is van mislukking in die Bybel, ontrouheid. As ons hier lees Hebreërs 11, lees ons van al hierdie geloofshelde. En as jy hier by die einde van Hebreërs 11 kom, dan word daar geloofshelde genoem, nie oor wat hulle bereik het nie, maar oor hulle getrouheid, dat hulle volhard het. In wêreldse oë was hulle eintlik nie suksesvol gewees nie. Maar hulle word nie genoem oor wat hulle bereik het nie, maar oor hulle getrouheid. Daar staan in Hebreërs 11 vers 39 en 40. En hoewel daaroor hulle almal van wie hulle geloof met soveel lof getuig is, het hulle nie verkry wat beloof is nie, omdat God vir ons iets beters beoog het, sodat hulle nie sonder ons die volëinding sou bereik nie. Ja, dit gaan nie altyd oor wat jy bereik nie. Dit gaan oor jou getrouheid. Dis wat vereis word van 'n bestuurder of 'n bedienaar in God se koninkryk. Getrouheid met dit wat die Here aan jou sorg toe vertrou het. Die Spreuke in Spreuke 24 vers 16 staan daar ook: Al val die regverdiges hoeveel keer, hy staan weer op. Dawid sê ook in Psalm 37 vers 23 en 24: Die Here bepaal die koers van die mens met wie se pad hy tevrede is, en hy ondersteun hom. As so iemand val, bly hy nie lê nie, want die Here help hom op. So struikel en val is nie 'n mislukking nie. Mislukking is wanneer jy sê iemand het jou gestamp en dan ook 'n rede te gee hoekom jy nie weer sal opstaan. En dan, en dan staan jy nie weer op nie. Mislukking is wanneer jy ander mense blameer of omstandighede blameer vir jou gebrek aan vooruitgang. As jy jouself oortuig dat jy nie meer kan opstaan, dit is 'n mislukking. Ons misluk ook teenoor ander en veral teen ons geloofsfamilie as ons nie ons verantwoordelikheid in die kerk aanvaar en met volharding daai roeping uitleef nie. Dan misluk ons ook teenoor ons medegelowiges. Daar is twee soorte mislukkings. Daar's 'n morele mislukking wanneer jy sondig en dan is daar mislukking wanneer jy nie doelwitte bereik nie. Die morele mislukking, as ons daarna kyk, met ons morele mislukkings mag jy nie ander mense blameer en jouself verontskuldig hoekom jy gesondig het nie. Jy kan dit nie wegredeneer nie. Bely jou sonde. Vat verantwoordelikheid van jou dade en bely dit.
en bely dit, dit is in die mate waarin dit in die openbaar naar voren komt. En ook teenoor die wat daarmee geraak word, wat dier jou sonde geraak word. So as jy gesondig het en het God weet daarvan, bely dit net teenoor God. Maar as jy gesondig het en hierdie sonde het ook bekend geraak teenoor ander mense, bely dit. En ook as jou sonde se gevolge ook 'n potensiaal het om ander mense te raak of ander mense raak, bely dit ook teenoor hierdie ander mense vir wie dit raak en wat bekend geraak het met jou sonde. Daar staan in Johannes skryf in sy eerste brief 1 Johannes 1 vers 9 en 10. Maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. As ons beweer dat ons nie gesondig het nie, maak ons hom tot leenaar en sy woord nie in ons nie. Bely jou sonde. As jy gesondig het, bely dit, staan op en kyk weer vorentoe. En bely dit in die mate wat het bekend geraak het of ander mense raak. Dan om doelwitte nie te bereik nie, om 'n fout te maak, is nie 'n mislukking nie, behalwe as jy nie leer uit jou foute nie. Jy weet, baie leierskap seminare word daar gewoonlik gesê, failing forward. Moet nie bly lê nie, maar leer uit jou foute, dan jy nog nie misluk. Failing forward. Almal het al misluk om 'n doelwit te bereik. Die mees suksesvolste mense in die wêreld se oë het ook in die verlede al misluk. En jy het ook dalk al in die verlede misluk, jy het dalk gister misluk, jy het dalk vandag misluk en jy sal ook weer môre misluk. Maar moenie toelaat dat dit jou keer om getrou te wees met dit wat die Here aan jou sorg toe vertrou het. Moenie dat hierdie vrees vir mislukking jou verhoed om te probeer nie. Moenie dat mislukkings wat jy al ervaar het veroorsaak dat jy met die geringste weerstand wat jy beleef, dat jy sommer tou opgee en nie weer probeer. Volhard. Staan weer op en gaan vorentoe. Mislukking is die weg van die minste weerstand. Dit is mislukking. Om altyd te kies vir die weg van die minste weerstand. Grootste mislukking, jou grootste mislukking is jy ophou om getrou te wees aan jou roeping. En as jy ophou probeer, dan misluk jy. Nie getrou, jy is nie getrou in jou roeping nie, en jy hou op probeer. Dan misluk jy. Volgens die Bybel. Baie mense sal vir jou sê wat al groot sukses behaal het, sal vir jou sê sukses is eintlik maar net 10% aanleg en 90% is jou ingesteldheid. Hierdie mense wat groot sukses al behaal het, sal vir jou, as hulle so terugkyk, sal hulle ook vir jou sê, wat hulle sukses bepaal het, was hulle deursettingsvermoë, om aan te hou, probeer en te volhard. Sukses, die vereiste van sukses is 10% inspirasie, en 90% perspirasie, om aan te hou, dan is jy suksesvol. Paulus praat ook van hierdie deursettingsvermoë, hierdie volharding, wat hy het om suksesvol te wees, en suksesvol die Christelike wedloop af te handel. Ons lees daarvan in Filippense 3, vers 12 tot 14. Ek sê nie dat ek dit alles al het, of die doel al bereik het nie, maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus my reeds syne gemaak het. Broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie, maar een ding doen ek, ek maak my los van wat agter is, en strek my uit na wat voor is. Ek span my in, om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal, waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Kom ons bid nou saam en vra ook die Here, en die Heilige Gees veral, want dit is 'n vrug van die Gees, om te volhard en getrou te wees, dat hy ons suksesvol sal maak in God se koninkryk. Kom ons bid saam. Here, dankie
Here Jesus, dat U ons losgekoop het uit die mag van die sonde, waar ons eer dienaars van die sonde was, het U deur die kruisoffer ons losgekoop en ons U dienaars gemaak. Dankie daarvoor, en dat U ons ook aangestel het, dat ons allemaal skeppingsdoel het in die koninkryk, en dat ons een roeping het. En ons vra ook, Heilige Gees, dat U ons sal kom versterk in ons roeping as rentmeesters, bestuurders in die koninkryk. Dat U vrug in ons sal werk, getrouheid, betrouwbaarheid, volharding, sodat ons ook met sukses ons roeping as rentmeesters in die koninkryk uit te voer. Lei ons en dat ons ook uit net bewus sal wees, Here, maar U is by ons teenwoordig. U sal ons nooit verlaat nie. En ons bid dit in Jesus se kosbare naam. Amen. Ek sal sê, die Here is my vrug.